Week na week het hulle die land aan die lach met hulle maalstreke. So ons besluit om op die stel van Imo en Wieke se program te gaan inloer om precies uit te vind wat alles achter die skerms by jou show gebeur. En daar het ons in 'n paar goue Suid-Afrikaanse legendes vasgeloop. Natuurlijk is het lekker met Imo en Wieke se uiters gewilde Kijknet program, wat vanavond opgeneem word met speciale gasten Karika Keesenkamp en Rina Higu, en een groot live gehoor by Grand West Casino in die Kaap. Wat is die meisje op die uit? Yes! Die program wat julle sien is 'n half uur op die lag, maar van 2 uur vandag af is die son as helemaal 'n ander wêreld om iets soos hierdie op die lig te kry. Soos wat julle sien, vir die half uur lang wel hier gebeur 'n klomp ander goed ook. Ben, ons sit nou hier in die, hulle noem die controlekamer, en het is snaakse geluide wat ons hoor, en het is baie beknop. Dit is vir ons die TV deel van die show, dus ek moes ook het sê, achter in die van het ons die klank, wat het vir ons vir TV opneem. Hier sot ons die verskillende kameras, wat die technische geregisseur kies tussen wat sy camera angle ons wil eens bietjie terugvat, dit is nou, die show is letterlik 'n paar meter is die verhoog, en hier die karavaantjie, want het lyk so karavaantjie, ja, staan ja, letterlik buitenkant die gebouw. Dit gaan nogal wild hier so tydens die show, so ons kan nie op die vloer wees nie, want dan sal die, ons die show interfere. En vertrou jy ook maar jou gut oor wat snaaks is? Iemand wekens is baie goed daarmee, hulle weet wanneer om ernstig te wees en wanneer om snaaks te wees. Ons is nie net 'n talkshow nie, ons is ook 'n speelietjie show, ons is 'n variety show, ons sing, ons dans, ons speel, ons lag, ons is soms ernstig ook. En dis wat dit 'n actually lekker show maak, dat jy deur al die emosies gaan in 1.5 uur. Die tegniese span is alles haarfijn beplan, maar of het dieselfde is met Wiekus en Imo? Ek denk dis die enigste show wat gaan oor alles en wat gaan oor niks. Dis die enigste show waar jy kan sien celebs, hulle is actually hulle self. En ek denk dat hou ook die show lekker los in die mense, jy kan sien. Ek denk die feit dat daar 'n lewendige live audience is, dit letterlik dra by aan die terugvoer wat die mens kan kry. Vat ons 'n bietjie deur die dag van 3 uur vanmiddag af, want mense dink ook jy sien daai 3:30 is nou op die televisie. Nee, 3 uur, papa, jy begin 1 uur. Ek vat my deur gou dit. 1 uur kom as jy aan, dan wag ons gewoonlik vir e-mail. Dan oefen die hare. Ja, vir die hare. Dit lyk mooi. Dan begin die band rehearsals doen, dan sort ons, dan gaan ons lees ons in die regisseur deur die skrips, kyk waar ons wat gaan doen. En dan doen ons 'n run through op ons eie. Nou repetisie. Ja. Repetisie met die kamera ouens wat almal kan happy wees. En dan kom ons se gaste ons verwelkom vir hulle, sê hallo, maak verseker hulle is baie comfy. Dan loop ons 'n run met hulle deur. Snaaks so goed het al met julle gebeur het gedurende jou show. Mics wat afslaan. Ja, soos gewoonlik. Jy sit te praat met Celine Shetty, Richards en dan terwyl jy praat, dan sny al die mics en die earphones en alles uit. Jy kan nie hoor, jy sien dit 'n lippe beweeg, maar jy kan nie hoor wat sy sê en dan gaan maar ons lag nog steeds op cue. Ja, lag. En dan gaan jy nog steeds en dan gaan jy skielik weer so. En dan weet jy nie wat jy dink. En goed wat jy gehoor glad nie gesien het nie wat gebeur het. Daar's wel iets wat gebeur het wat die mense nie, selfs die audience hier live audience weg weet het. Hier's 'n kamera, hierdie kamera nommer 3. Ja. Hy is hulle ons moet die hond het kamera want die eerste reeks het die kameraman agter die kamera uitgepaas terwyl hy sy in die gang sit. Ja. Toe val hy daar tussen die stoele in. Die toe kom 'n nuwe kamera in die tweede reeks. Kameraman toe. En hy was in die middel van die show gehad wat ek voets op gerig gegaan. Ja. Toe moes hy gerol het. Maar jy sê dit nie vir iemand as jy nou. Nee, nou laat ons kamera 3 alleen hardloop. Ja, nou kamera 3. Kamera 3 hardloop alleen. Ons lag vir hom. Ons worry nie nou hom. But that's part of the myth of the greatness van die show. Hooplik hulle vanaand alles mooi hoor, want daar is niemand wat wil uitmis oor wat die twee musieklegendes Karika en Rina te sê het nie. Karika, ek weet jy is 'n groot aanhanger, ek het ergens hoor, 'n voeltjie oor fluit, 'n aanhanger van jou show, is dit waar? Ek is 'n groot aanhanger van die eerste show af. Ons het 'n e-posie daar so, ja, kyk ja. Net as voorbeeld. Net as voorbeeld. Hi, Wiekus, is aan my gestuur. Hier is julle grootste fan weer. Dis so lekker as oulas en ek by huis op 'n Saterdag aand is. En ons kan jou show kyk. Ek het die vanaandse show so geniet. Jy weet natuurlik is 'n vreemde show, beteken laat 'n mens snaakse goed doen. Is daar iets wat Karika nie sal doen nie? Weet jy, as ek net nie ergens of seer te kry nie, so ek wil nie van een van hierdie perde wat so ruk op moet klim en afval nie, want ek kan dalk iets breek. Ek is verskriklik bang vir hierdie show, hoor. Jy weet, eerstens
weet ek nie waar die twee gaan aanvang nie. Dit freak my uit. In die tweede plek is ek nie baie lief te speelietjies speel nie. Kyk, jy het bijvoorbeeld met Kraaienes begin en baie keer weet die mense nie wat agter die skerms aangaan. Is al snaakse goed wat met jou gebeur het die afgelope klompe jare. Met Kraaienes, ek sal my lewe dit nie vergeet nie. Ek sit in die ateljee en ons is in die groot ateljee 4 by die SAIK. En ons is besig met die beligting. Althans, ek sit nou net daar en wag en die beligtingsou kom daar aan. Hy sê my, terwyl jy nou daar, jy sit sommer daar en doe ek gou die beligting op jou. Ek sê, is reg. Hy sê, maar jy weet, het is nou vir my so lekker om beligting op jou gezicht te doen. Hy sê, want jy het so plat gezicht. ek het toch al fysiek baie episodes gehad met waar ek val op stage. Of op stelle in televisie. Hulle mis altyd my... Ek kan nie loop... Moet nie vir my sê, loop nou van hier na soen toe en kyk vir die camera en moet nie val nie. Verstaan jy, ek kan dit nie doen nie. En ek raak so gespanne, dat ek van hier tot daar heel waarschijnlijk gaan val en hulle moet dit altyd uitedit en ek kan nie by trappe afgaan. So ek het heel wat sulke episodes gehad op stage waar ek letterlik amper oor my eie voete geval het. Met die repetities klaar is die technische span, aanbieders en gaste nou reg vir aksie. Elke morgen uit die Ik zit hier zo met Rina en Karike. Het lieke Karikani is Karike. Zeg recht, want sommige mensen zeggen Karike. Of ze zeggen Karakai. Karakul. En voor Rina zeggen Wiener. Allemaal komt klaar en die vrouw van die leven komt na. Vrouwen van zo af en bij die 40 jaar. Dan is het moeilijk om te zien hoekom Imo en Wieke zo gewild is. Allemaal voor en achter die scherms heeft duidelijk een goede tijd. Want waar is het lekker? Hier!